Ons is hier by die tafel van McGregor, Kieseltjies Rus, Donkey Sensory en met ons is Juanita. Vertel ons weer, wat gebeur hier by die tafel asseblief? Goeiemôre. En ons is baie bly dat ons geleentheid het. Ons is daar by McGregor, net so 500 meter voor McGregor. Die Donkey Sanctuary bestaan al 18 jaar. Dis 'n winsgewende organisasie. Wat ons doen, is ons neem donkies in wat haweloos is, donkies wat voorheen mishandel is, donkies wat spesiale behoeftes het en ons versorg hulle basies vir die res van hulle lewens. So ons is nie in die ware sin van die woord 'n toeriste aantreklikheid nie, maar ons het 'n lieflike restaurantjie, lieflike grasperk met 'n dam. Mense is regtig baie lief om daar te sit en bietjie te kuier. Ons kry regtig baie toeriste op. Ons het baie baie wynplase rondom ons. Ek net 500 meter pad af, so dis regtig net so uit vir toeriste wat daar kom. Ek het al weer gesien. Dankie, Juanita. Sê net nou vir my, nou kliënte vra hulle donkies verkoop, ek wil mooi verduideliking kom gee. Dit is 'n baie goeie vraag. Nee, ons verkoop glad nie donkies nie en ons foster hulle ook nooit weer uit nie. As 'n donkie by Eseltjies Rus beland, is hy daar vir die res van sy lewe. Ons versorg. Dan het ek ook net 'n laaste vraag vir myself. As mense besoek daar, kan hulle die donkies ry ook of hoe werk daai proses rondom dit asseblief? Nee. Gelukkig nie by ons nie. Daar is wel plekke binne ons het as SACS probleme donkies wat werk nie. Ons is net daar om te beklei vir hulle om menslik behandeling te behandel. Hulle moet kos kry, hulle moet kry tyd vir hulle moet vaar word. Hulle tande moet gedoen word, hulle hoef moet gedoen word. En hulle so, donkie kan nog. En hulle kan nie baie lank bly. As jy baie, maar by ons, as jy by ons kom, staan. Dis net donkies. Dis goed verstel. Dames en here, dit is die Eeltjies Rus Donkey Sensory op McGregor. Uitstekende voorligging wat jy nou gedoen het. Baie dankie. Ek sien self uit om te kom en jy daar verbygery. Verskuldig, ek was nie ingegaan nie, maar ek sal definitief, as ek nou weer daar verbykom, sal ek definitief gaan. Maar baie dankie en dankie ook vir die werk wat jy doen vir die donkies. Baie dankie.